Goeiemorgen, Fontaniet. Het is mijn wonderlijke nieuws dat ons hierdie Sondag weer kan begin kerkhou. Maar ek wil vanoggend julle herinner daaraan dat u vir die diens moet registreer. Hoe dit gaan werk is by die kant deur gaan na twee stasies wees. Een stasie is vir mense wat al reeds geregistreer het en dan die ander stasie is vir mense wat nie geregistreer het nie. Die stasie wat mense al reeds geregistreer het, gaan makkelijk vloei, want daar is jou besonderhede klaar ingevul, jou ID-nommer is daar, dan word jou temperatuur net geneem. Excuse, ek wil net sê, jammer vir die geraas in die achtergrond, ons is 'n generator wat aan die gang is, die krag is weer af. Maar die ander stasie, gaan jy moet staan, so daar gaan 'n langere rij wees, want jy moet al jou besonderhede daar invul, jou naam, jou van, jou ID-nommer, jou kontakbesonderhede, en dan kan ons jou eers screening by jou doen, en jou temperatuur neem. Dieselfde geld vir die hoofdeur, daar gaan ook twee stasies wees. Een stasie vir mense wat al reeds geregistreer het, en die ander stasie vir mense wat nie geregistreer het. So ek gaan vir jou een eenvoudige, kan ek sê, videoetjie neem, om vir jou te wys wat is die proses. Ek gaan ook vir julle die link stuur, na hierdie video op die Fontana groepe, en sowel as op ons Facebook blad, sodat jy kan registreer vir die diens. So ek gaan my foon omdraai om vir jou te wys op die webtuiste watse stappe jy moet volg. So as jy kyk op die webtuiste, dit is die link wat ek gaan stuur, www.fontanagemeente.co.za vir besprekings, en dan gaan jy by twee icons uitkom. Een is Fontana diens en een is Fountain Kids. En jy gaan natuurlik op Fontana diens klik. As jy kinders het, gaan jy daar by Fountain Kids ook klik en daar gaan jy die besonderhede invul. Dan by die eerste gedeelte is die blokke. Nou die blokke is irrelevant, want dit is nie dat jy in die blok gaan sit nie. Dit is maar net ter wille van ons app wat ons gebruik, dat ons hierdie blokke moet skep en dat ons dan die besonderhede studeer kan kry. So jy kan sommer die eerste blokkie kan jy kies. Jy gaan jou naam intik, ek het al reeds die vorm ingevul. Jy gaan jou e-mailadres invul en dan gaan jy by die volgende een gaan jy sê watter diens, dis die 27ste, die 4 Oktober gaan nog nie beskikbaar wees nie. En by metgesel is dit, soos hulle in die Engels sê, mandatory dat jy dit moet invul. Dit is verpligtend dat jy dit moet invul. So as jy nie metgesel is nie en jy is enkel lopend, gaan jy doodeenvoudig net daar intik geen. Maar daar die gedeelte moet ingevul wees. Dan het hy alreeds 'n plekje vir my uitgeboek, omdat ek alreeds hierdie vorm ingevul het en ek het alreeds myself en Marijke geregistreer. So as jy getroud is en jy het kinders in hierdie metgesel blokkie, gaan jy vir elke een ID-nommer, naam en van, kontaknommer en e-pos insit. So dis Marijke de Bruin, eerstens haar ID-nommer, Marijke de Bruin, haar kontaknommer en dan haar e-pos adres. Dan die volgende kind, Ananya de Bruin, of eers haar ID-nommer, Ananya de Bruin, haar kontaknommer, haar e-pos adres. Dan Regum sy ID-nommer, sy naam en van, sy kontaknommer, sy e-pos, so met die Hila ook. Nou, obviously, as die Hila nie e-pos adres het nie, nou hoef jy dit nie in te vul nie. En aan hierdie kant gaan jy sê 740795109088 en dan die kontaknommer gaan wees 082, my nommer, en dan gaan jy na jou onder toe en jy sê submit. Nou, hoekom hy vir my wys invalid, is omdat ek al reeds geregistreer het vir die diens met my ID-nommer. So by jou sal hy bo aanwys dat data successfully gestuur aan Esmarie. So moet nou nie skrik omdat ek nou daai boodskapie gekry het nie, is omdat ek al reeds die vorm vir myself ingevul het. So ek hoop dit help en be blessed en ek sien julle Sondag. Hoor en uit.